Goeiedag en baie welkom hier bij ons ochendoordenkings. Ons is in die week van Advent, die oploop na Kersfees, die komst van Jesus Christus. En in die week waar ons oor liefde praat, wil ek vir julle lees uit 1 Johannes 4 vers 20, hierdie uitdaging van ware liefde. Hy sê, as enigeen beweer, ek het God lief, maar een broer of sister haat, is so'n persoon een leenaar. Want as ons een broer of sister, wat ons elke dag sien, nie lief het nie, kan ons mos nie vir God lief hê wat ons nie kan sien nie. Die uitdaging in hierdie kersseisoen is altyd, ek sien weer baie van my, kom ons sê, familie, skoonfamilie, familie wat jy dalk heel jaar nie baie sien, jy nie gekonfronteer is, met die persoonlikheidsverskille, die argumente en die verskillende sienings in die lewe nie. En baie keer is kerstyd een tyd van konflik, maar ook in huise, man en vrou wat hard werk heel jaar, praat maar bitter min met mekaar in die aand, of in die ochend, of deur die dag, en dan skielik kerstyd, dis al 2-3 weke waar ons met mekaar gesels, mekaar sien, en skielik is al weer baie konflik. Hierdie skrifje is uitdaging. Ons kan nie sê ons het God lief, wat ons nie sien nie, maar die persone met wie ons meng elke dag, het ons nie lief nie. So, iets in jou binneste, hoe gaan het met jou naaste liefde? Hoe gaan het met jou gesinsliefde? Hoe gaan het met jou familieliefde? Is daar mense wat jy nie na baie uitsien om te sien hierdie kersttyd nie? Dalk bly jy by die see en jy hoor nooit van familie nie, en skielik nou, hier in kersttyd, nou hoor jy van familie, want hulle soek gratis verblyf by jou. Al hierdie konflik in die familie, hoe hanteer jy dit? Die skrif daag ons uit, om mekaar in liefde te hanteer, om mekaar lief te hê en daai harde gesprekke dalk te hê, maar ook die vergifnis te hê en die verdraagsaamheid te hê en werklik mekaar lief te hê. Kom ons gebruik die seisoen van kersttyd om ook liefde aan mekaar te bewys. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die groot voorbeeld van Jesus wat ons lief het en aarde toe kom. Here, en baie keer dan het ons soveel konflik in ons leven en ons wil nie by mekaar kom nie, maar mag ons vandag die liefde van Jesus as voorbeeld gebruik. Jesus het ons lief gehad en hy het in hierdie gebroke wereld inkom woon om sy liefde te demonstreer. En mag ons dieselfde met mekaar doen. Mag ons mekaar lief hê. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.